Baie welkom by almal wat aansluit by Homebase. Ons begin met 'n splinter nuwe reeks vandag. Hoe om die ons Bybels te lees, hoe om God se woord te verstaan, om nie ons eie idees daarin te lees nie. Hoe interpreteer u die skrif? Of hoe laat u die skrif toe om homself te interpreteer? En dan kyk ons van vandag na die uniekheid van God se woord. Daar is nie nog so 'n woord wat ooit bestaan het nie. Maar voor ons begin, kom ons vra die Here dat sy gees in ons midde sal wees. Onse Vader in die hemel, dankie vir u woord wat beskerm en bewaar gebly het, dat het nie net vandag in 'n museum lê nie, maar dat het in elke leser, elke kyker se huis kan wees. En ons bid dat u woord soos 'n tweesnydende swaard sal werk en sal deurdring in ons harte, dat ons dit sal begryp en dat ons u stem sal hoor, Here. Ons vra dit in Jesus naam. Amen. Hoeveel mense het van Adam se tyd tot hierdie sekond is daar gebore op hierdie aarde? En as jy daai getal het, dan is daar een persoon wat gebore was en wat op hierdie aarde kom leef het, wat heeltemal anders geleef het as wat enige van al die ander geleef het, omdat die Heilige Gees daardie vrug in Maria se binneste geplaas het. En dit is Jesus Christus. Daar's nie 'n ander mens op hierdie aarde wat met hom vergelyk kan word nie. En net so, as ons elke boek, elke skrifrol van die in die ou tyd geskryf is, as dit nog bewaar kon gebly het, en ons vat al die boeke wat ooit geskryf is, en ons pak hulle op 'n rugbyveld, hemelhoog, nie een van hulle het die waarde van God se woord nie. God se woord staan 'n miljoen keer uit bokant alle ander boeke. Wat sê Psalm 119 vers 105? U woord is 'n lamp vir my voet en 'n lig vir my pad. U woord, dis 'n unieke woord. En so rukkie terug toe kry ek 'n foto op WhatsApp en Arina en Andrei stuur vir my hierdie foto deur en ek skryf terug en ek sê, want ek weet nie in watter museum hulle hierdie ou Bybel afgeneem het nie. 'N Bybel, Nederlandse Bybel, wat gedruk is hier in die jaar 1727. Sjoe, dis daam lang terug, né? Ja, sjoe. Dit is 300 jaar gelede feitlik wat hierdie Bybel opgestel is. En hy skryf vir my terug, hy sê die Bybel is in my besit, in my huis. En as jy mooi kyk na die gebedsfoto, sal jy sien, daar lê sulke fragmente, klippe of wat daar lê waarop daar spykerskrif is, wat getuig dat die Bybel waar is. En hy het hom daarso in so, ek lyk soos glas of perspex, kassie, waar hy hom bewaar van stof af. En dit is 'n kosbaarheid, maar die kosbaarheid lê dieper as net dit wat ons wil beskerm. Dit lê in die boodskap wat daaruit tot ons harte praat. Wat sê 2 Timoteus 3 vers 16 vir ons? Die hele skrif is deur God ingegee en is nuttig tot lering, tot weerlegging, tot teregwysing, tot onderwysing in die geregtigheid. Dit is so 'n kragtige teks. Daar's lering in. Daar's weerlegging. Daar is teregwysing. Vierdens is daar onderwysing. En dan vind dit plaas in geregtigheid. Daar's dik boeke. En as jy daai dik boeke dwars deur lees, dan vraag jy vir jouself,
wat er voordeel het dit vir die mens en sy waarde vir die mens is niks. Psalm 93 vers 5. U getuienisse is baie betroubaar. Heiligheid pas by u huis, Here, tot in lengte van dae. En as jy Psalm 119 lees, al die terme wat gebruik word vir Godse wese, vir sy belofte, vir sy woord, vir sy wet, vir sy getuienis, vir sy insettinge, dan kry jy 'n pragtige prentjie van wie God is, die God wat ons dien, in die langste hoofstuk in die Bybel. Openbaring 21 vers 5. En hy wat op die troon sit het gesê, kyk, ek maak alles nuut. En hy het aan my gesê, skryf, want hierdie woorde is waaragtig en betroubaar. So aan Johannes is in 'n gesig gesê, skryf. Skryf. En so is die waarhede neergeskryf vir ons in 'n boek. Nou al 66 boeke. En ons het vandag die voorreg om nie 66 keer terug te gaan na die biblioteek om een na die ander van daai boeke te gaan haal nie. Dis vir ons saamgevat in een boek, God se woord, die Bybel. Deur God geproef lees en deur Jesus uitgeleef. Mense, baie boeke, baie wetenskaplike boeke word noukeurig geproef lees deur tientalle mense. Hierdie professor, daardie letterkundige, daardie kenner moet hierdie boeke deurlees en sorg dat daar nie foute is nie. Ons doen 'n spel check daarop om te sien dat daar geen spelfoute in is nie. Taalfoute is nie. Ensovoorts, ensovoorts. Dit word baie noukeurig nagegaan. Maar hierdie boek is deur God geproef lees, deur Jesus uitgeleef en sy boodskap bring redding vir my. Mense uit alle agtergronde oor meer as 1400 jaar het daaraan geskrywe en dis vandag nog die fondament van elke land se regstelsel. In die mate wat regerings van hierdie boek en sy beginsels afwyk, styg daardie land se misdaadsyfers. Bitter min ander geskrifte buite die Bybel is van 1000 jaar en ouer bestaan vandag nog. Of as daar iets bestaan is dit flentertjies en nie in sy geheel nie. En dan is dit baie duur. Word dit in museums weggesluit? Of is dit heeltemal onbekombaar of onvolledig? Almal is net die gissings van mense, wat mense se verstand uitgedink het, vol gebreke en baie keer uitgedien. Dikwels was dit die tema was selfverheerliking. In die geskiedenis van die Egiptiese Ryk word net neergeskryf in die geskiedenisboeke waar hulle oorwin het, maar hulle neerlaag staan nie daarin nie. Ja, terwyl die sentrale tema van die Bybel is Jesus se reddingsboodskap aan elkeen van ons, sy reddingsaksie wat vir die verlore mens so belangrik is. Ek kom af op 'n foto wat ek met u wil deel en as jy mooi kyk die spykerskrif wat hier in Chinese skrif geskryf is, watter diertjie sien u daar se dop, die onderkant van 'n skilpaddop? Hulle het hierdie skilpaddoppe gebruik. Hulle het seker die skilpad nog gekook en geëet ook. Maar op hierdie doppe is daar geskryf in Chinees en is dit vandag in 'n museum daar geberg. Vir ons bioloog, dis die plastron van die skilpad
wat gebruik was, want papier was niet zo beschikbaar nie, en hulle dit gebruik om op te schrijven. Feitelijk elke nasie en taal ter wereld het die Bijbel vandag in hulle eie taal teen een bekostbare prijs kan hulle dit kry en in hulle huise hê. Nou seker die grootste verskil tussen die Bijbel en ander geskrifte is die feit dat die Bijbel praat met die sondaarse hart. Dit praat met jou, dit is levend. En het hef hom op, dit is een levende woord. En het is so jammer dat ons dit soms net als een kostbare museumstuk in ons huis aanhou. Die ornamente in u huis, als ik een van hulle zou wegneem, dan zou u zeker slecht voel daaroor, want dit het sentimentele waarde. Maar het het reddingswaarde vir u? Kan dit vir u die ewige lewe bezorg? Maar die woorde in die skrif, nie daar die papier in die boek self nie, maar die boodskap wat daar uitkom, kan vir ons lewe beteken. Wat sê Johannes 6 vers 63? Dit is die gees wat lewend maak. Die vlees is van geen nut nie. Die woorde wat ek tot julle spreek is gees en is lewe. Bepeins daar die tekst. Die woorde wat ek tot julle spreek is gees en lewe. Die laaste woorde van Moses, net voordat hy die berg op is, daai selfde dag, toe hy 'n lied opgedra aan die Israëlieten, zodat hulle daai lied kon leer, en dis neergeskryf en hulle dit gesing, en ja, geslag na geslag, soos hulle dit gesing het, is hulle herinner aan die dade van die Here. En dis opgeteken hier in Deuteronomium 32. Wat sê vers 1 tot 3 vir ons? Luister, o Hemele, dat ek kan spreek, en laat die aarde hoor die woorde van my mond. Laat my leer drup soos die reen, my woord vloei soos die dou, soos reendruppels op die grasspruitjies en soos reenbuie op die plante. Want die naam van die Here roep ek uit, gee grootheid aan onze God. Die rots, volkome is sy werk, want al sy weë is strafgerigte, een God van trou en sonder onreg, regverdig en reg is hy. Ja, hierdie vers 4 praat van die rots met de hoofletter R. Volkome is sy werk, want al sy weë is strafgerigte. Dis weer die twee groepe, die wat gehoorsaam is en die wat ongehoorsaam is. Prachtig. 32 vers 45. En toe Moses met al hierdie woorde die hele Israël klaar toegespreek het. En dan vers 46. Sê hy vir hulle, gee ag op al die woorde waarmee ek julle vandag waarsku, dat julle dit jul kinders beveel om al die woorde van hierdie wet sorgvuldig te hou. Want dit is geen vergeefse woord vir julle nie, maar dit is julle lewe, en deur hierdie woord sal julle die dae verleng in die land waarin julle deur die Jordaan trek om dit in besit te neem. Hierdie wet, hierdie woorde, Godse woorde, hy waarsku julle. Hy sê, dit is die lewe vir julle in gehoorsaamheid, of die dood in ongehoorsaamheid. En dan, omdat hulle hierdie woorde nie kon lees nie, moes hulle dit as 'n lied memoriseer, en dan kon hulle dit sing, daaraan dink en dit uitleef. So sal Godse volk aan die einde van tyd, net voor hulle die hemelse Kanaan binnegaan, ook sy woorde in hulle verstand moet bere, want die fisiese woord, die Bybels, mag van ons gekonfiskeer word, kan vernietig word en verbrand word, en ons kan dalk in 'n sel toegesluit word, sonder 'n Bybel, maar hulle kan nie Godse stem wegneem
as hy daar die olie as 'n wyse maagd gebeer het in die verstand nie, dan leef daar die woord van God nog steeds deur u. En wanneer die bruidegom kom, sal hy jou ook roep en sal jy kan binne gaan. Nou, kom ons kyk na die volgende fotoekie. Daar sien jy dat dit nou onlangs, het ek dit op WhatsApp gekry van 'n vriend, waar daar 'n brand was. En hierdie brand het 'n huis vernietig. En as jy kyk op die linkerkant van die foto, hou daai man met sy twee hande die gesmelte oorblyfsels van 'n skootrekenaar, in Engels 'n laptop, hou hy daar vas. Daardie vuur was geweldig warm en al die plastiek daar is in een soliede stuk swart massa gesmelt. En die ander man aan die regterhand, daarso is 'n Bybel in sy hand. En daai Bybel se omslag aan die buitekant is nog bruin gewees, nie gebrand nie. En die bladsye is heeltemal leesbaar. En daardie Bybel is al wat die mense in daai hele pynhoop daardie huis kon uitgrawe, wat bruikbaar was en wat God sy hand oorgehou het. Dit sê nie vir my dat geen Bybel nie kan brand nie, want 'n Bybel kan brand. Die goddelose kan Bybels vernietig. Ek het nie foto's ingesluit van 'n stam wat hier ergens in Afrika gehoor het dat hierdie Bybel praat van geeste en hulle glo nie in geeste of spoke nie en toe verbrand hulle al die Bybels. 'N ander verhaal ook wat hier uit Corrie ten Boom se tyd kom, het hulle van die bladsye wat die mense ingesmokkel het in daardie konsentrasiekamp gevat. En so het iemand Lukas 21 gevat en het tabak daarin gegooi, dit opgerol, het aan die brand gesteek en Lukas 21 gerook het. Dis wat die duivel doen met God se woord. Maar hier en daar word God se woord wel deur 'n wonderwerk soos hier in 'n brand beskerm, dat die bose nie daaraan kan raak nie, om mense se oë, glo ek, oop te maak vir sy waarheid. Openbaring 12 vers 17. En die draak was vertorend op die vrou en hy het weggegaan om oorlog te voer teen haar ander nakomelinge, wat die gebooie van God bewaar en die getuienis van Jesus Christus hou. Nou Moses het die woord wet gebruik in Deuteronomium 32, daar in vers 46, en hier in Openbaring 12 vers 17 praat dit van gebooie van God bewaar, en ons kan ook dink aan die Bybel, sy woord wat bewaar word. Johannes 1 vers 1, let op, dat woord hier met 'n hoofletter W geskryf word. In die begin was die woord en die woord was by God. En die woord was God. Hy was in die begin by God. Alle dinge het deur hom ontstaan en sonder hom het nie een ding ontstaan wat ontstaan het nie. So dit sê vir ons baie duidelik dat hierdie woord verwys na Jesus Christus. Hy was die woord, hy was God. En hy het geskep. Vers 4. In hom was lewe en die lewe was die lig van die mense. En die lig skyn in die duisternis en die duisternis het dit nie oorweldig nie. En die woord het vlees geword en het onder ons gewoon en ons het sy heerlikheid aanskou. 'N heerlikheid soos van die enige gebore wat van die Vader kom. Vol van genade en waarheid. Ja, hierdie vers 14 is so prachtig. Die woord Christus het vlees geword. Hy is gebore uit 'n vrou. En in ons volgende skyfie het ek daar 'n skilderstuk ingelas in die Bybel oor daardie foto. En so, soos wat hierdie fotootjie ingelas is in die Bybel, daar waar Johannes se evangelie staan,
sê vers 14, die woord Jesus Christus het vlees geword en het bij ons kom woon. Is dit nie prachtig nie? Vers 6. Jesus antwoord hom, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. 'N prachtige tekst. Johannes 14 vers 6. Ek is die drie dinge, die weg, die waarheid en die lewe. Prachtige woorde daardie. Jesus wil by ons kom woon. Hy is die weg, hy is die waarheid en hy is lewe. Jesus is die vervulling van die Ou Testament. Hy kom die woorde van die Ou Testament met al die messiaanse profetieë, met al Godse reddingsaksie waar hy Israel uit Egypte gaan haal het en uit sonde gebring het, deur die Rooi See gebring het, deur die doop as het ware, en hulle na die Kanaan toe geneem het, wil hy ons vandag na die hemelse Kanaan toe neem. En hy leef vir ons in die Nuwe Testament. En hy is die vervulling van die Ou Testament. In hom is lewe. Nou, wie het die Bybel geskryf, hierdie unieke boek? Waar is dit geskryf? Mense in elke stand, elke kultuur, in elke omstandigheid is gebruik om sy woorde vir ons neer te skryf. Die Here gebruik mense, hy gebruik nie engele of spesiale hemelse wyses nie, maar hy gebruik gewone mense. So word sy woord dan lewend deur die Heilige Gees gemaak, waar hy deur mense werk. Dawid skryf dikwels in die psalms uit die grootste nood en gevaar. En dan kan mense wat in gevaar is identifiseer en daar troos vind in die woorde van die Bybel uit die psalms. Hy roep God aan met sy hele wese. Dan is daar mense wat bitter siek is en uit Job se gestoei met die regverdigheid van God in sy lewe vind ons uit sy ellende en siekte troos en bemoediging. Paulus daag die skerpsinnigste akademiese verstande uit om die diepte van God se genade en liefde te kan begryp. So word God se woorde neergeskryf vanuit koningse paleise, vanuit skaapherdersvelde, selfs uit die maag van 'n vis. So skryf die priesters, die profete, die rigters, die militêre leiers, konings, tollenaars, vissermanne, mense wat met die aarde werk, die boere, die rykes en die armes, skryf God se woord vir ons neer. En dan kan die woord met ons hart ook praat. Nou, kom ons kyk na die Bybel en profesie. Meer as 'n kwart van die Bybel, dit is baie, meer as dit, bevat profetiese geskrifte. Dis beide 'n historiese boek en dis 'n profetiese woord, veral ten opsigte van beloftes van die komende verlosser. In die Ou Testament en in die Nuwe Testament, wat die Ou Testament vervul. Lees vir ons Sagaria 11 vers 12. Daarom sê ek vir hulle, as dit goed is in julle oë, gee dan my loon, en so nie laat dit dan staan. Toe het hulle my loon afgeweeg, 30 sikkel silwer. Hierop sê die Here vir my, gooi dit vir die pottebakker. Die heerlike prys waarmee ek deur hulle gewaardeer is. En ek het die 30 sikkel silwer geneem en dit in die huis van die Here vir die pottebakker gegooi. Nou, jy kan sê, nou waarvan praat hierdie teks? Sagaria, wat leef meer as 400 jaar voor Christus gebore is. En nou word hier geskryf, iets van 30 sikkel silwer.
wat geneem is en in die huis van die Here, is in die kerk, in die tempel, vir die pottebakker gegooi is. En as ons kyk na hierdie skrif, hoe dit vervul is, hoe Jesus vir nie 29 nie, ook nie 31 nie, maar vir 30 silverstukke verkoop is, en Judas daai 30 silverstukke in sy hand vasgehou. God het dit jare van tevore so in die profesie geskryf. En toe hy besef dat Christus nie met sy mag homself losruk en verlos van daai Romeinse soldaten nie, toe besef hy dat hy hierdie in sy gedagte goeie man wat koning kan word vir die Joodse volk en die Romeine kan verdelg en hy, 'n leier, saam met hom kan wees. Toe besef hy, hy het 'n regverdige man oorgegee in die hande van die neidige fariseers en die Sanhedrin. En toe hardloop hy na hulle en sê, vat die geld, ek het 'n onskuldige man. En hulle sê vir hom, jy kan toesien. Hulle het klaar hulle bose werk gedoen. Hulle het hom betaal daarvoor, hulle verag hom daarvoor. En daar waar hy met hulle pleit in die tempel, vat hy daai silverstukke al 30 en gooi hulle neer in die tempel. Wat sê Sagaria? Hy het dit in die huis van die Here neergegooi. En toe tel hulle daai geld op, want geld was vir hulle 'n groot struikelblok. Hulle kan dit nie laat verlore gaan nie, maar hulle kan dit ook nie by die tempelfonds stort nie, want as hulle eie neidigheid, hulle eie sonde, hulle word herinner aan hulle eie sonde, en hulle besluit om 'n stuk grond te gaan koop. Die grond van die pottebakker. Jy weet, as ek hierdie lees, en daar op daai stuk grond, daai stuk bloedgrond, daar, het hulle dit gekoop om heidene op in te begrawe. Jy weet, ek kan nie sien hoe hulle nie besef het dat hulle eie sonde daartoe bygedra het nie. En so is God se woord profeties in die kol, presies. Micha, jy kan sê as dit net daai een versie was, dan se toeval. Maar dit kan nie toeval wees, nie so presies nie. Wat sê Micha? 5 vers 1. En jy, Bethlehem Ephrata, klein om te wees onder die geslagte van Juda, uit jou sal daar vir my uitgaan een wat 'n heerser in Israel sal wees, en sy uitgange is uit die voortyd, uit die dae van die ewigheid. Hier in Bethlehem gaan iemand gebore word, sê Micha. Hy sê, uit die geslag van Juda, en Jesus was uit die geslag van Juda. Precies reg, tweede punt, hy sê hy gaan 'n heerser in Israel word, en hulle het gedink, hy gaan so heers, maar hy gaan die heerser van hulle wat gehoorsaam is aan hom word, en dit is vervul. Sy uitgange is uit die voortyd, die tyd voordat tyd was om as het ware, hy is 'n ewige God, voor die skepping van die aarde, ja, uit die dae van die ewigheid, skryf Michaël. Jy kon dit nie beter neerskryf na die tyd nie. Wat sê Sagaria 13 vers 6? Nou, hierso stel ek my voor, kom ek vertel net eers hierdie verhaaltjie. Dalk ken jy die verhaaltjie beter, as ek het verkeerd vertel, laat my weet. Maar ek sien in my gedagte dat een aand, daar by 'n lamp lig en die olielamp, sit 'n dogtertjie op haar ma se skoot. En hulle kyk na die vuurtjie wat brand. Hulle sit voor die kaggel. En die dogtertjie vat die mamma se hand en sy wryf so oor daardie hand en dan draai sy die hand om en sy wryf so oor die ribbe van daai lelike hand. En sy kyk op in haar ma se gesig en sy sê, "Mamma, hoekom is mamma se hande so lelik?" En die mamma het gesluk, teruggedink aan toe daai dogtertjie nog 'n klein babetjie was.
en huis aan die brand geraak het. En sy teen die wil van die omstaanders die brandweermanne ingestorm het in daardie huis en daai bondelkie liefde gaan optel het, wat in die huis gelê het. En sy is erg verbrand. Maar die kind wat sy toegedraai het in komberse, het die mense buite geneem, weer oopgemaak. Die mama gaan behandel in die hospitaal. En toe hierdie dogtertjie weer so aan mama se hande vat en oor daai ruwe waar die vleis en die vel lelik verbrand is en so aan mekaar getrek is. Soos deeg wat jy so aan mekaar trek. Toe sê die dogtertjie, mama, daardie hande het my gered. Dis die mooiste hande wat ek nog gesien het. Lees vir ons Sagaria 13 vers 6. En as iemand vir hom sê, watter wonde is daar tussen jou hande? Dan sal hy antwoord, so is ek geslaan in die huis van my vriende. Ja, as jy na die fotokie kyk, van die ouma wat daar sit. Hierdie ouma se hande is niks mekeer, hulle is nooit verbrand nie. Want ek kon nie so foto in die hande kry nie. Maar hierdie ouma is net oud en haar vel is verrimpeld, maar haar hart is nog van goud. Hierdie is maar 3 van 65 direkte messiaanse profesieë uit die Ou Testament. In sake Jesus se geboorte, sy dood en sy opstanding. En dit is vir my so mooi om te dink dat wiskundig gesproke kan daar nie iets wees nie. Jy kan dalk 1 in jou wildste verbeelding dalk 2 van hierdie profesieë per ongeluk bewaarheid of raak raai, maar nooit 65 nie. En dan is daar ver oor die 100 waar indirect na hom verwys word. Daar is baie meer verwysings na die verlosser wat sou kom deur die seremoniële stelsel, soos die lam vooruitgewys het na wat vooruitgewys het na Christus wat vir ons aan die kruis sou sterf. Soos die eerste koms van Jesus reeds vanaf die sondeval in Eden voorspel is, daar sal iemand kom wat jou kop sal vermorsel. Né? En presies alles is net so vervul. Dan kan ons met sekerheid, met 100% sekerheid, in geloof, ervan vaar, dat al die beloftes aangaande sy tweede koms ook sal plaasvind. Jy weet die eerste koms, wat so presies vervul is, sê vir ons, dat as dit so reg is, dan sal die rest van die woord ook reg wees. As jy aan 'n ketting hang, en die ketting is 100 meter lank, en hy is bo vasgemaak, vasgebouwd, en jy hang hieronder, en jy kyk hier na die onderste 10 skakels, en jy praat met hulle, en jy sê, julle skakels, julle moet hou, maar jy sien nie al die ander nie, dan weet jy, al die ander hou ook. Lees vir ons Handelinge 1 vers 11. Wat sê Galileese manne, waarom staan julle en kyk na die hemel? Nou hierdie wat sê, dis die engele, né, wat daar met hulle praat. Met die apostels. Ja. Hierdie Jesus wat van julle opgeneem is in die hemel, sal net so kom soos julle hom na die hemel sien wegvaar het. Soos die mense om daar in die stal gekry het, die herders, so kan ek en u, al is ons, het ons 'n eenvoudige beroep, al vertrou ons die Here in nederigheid, kan verwag om hom weer te sien kom op die wolke. Nou wat sê die geskiedenis vir ons? 1 Korintiërs 15 vers 3. Want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sondes gesterf het, volgens die skrifte. Volgens die skrif, uniek, vers 4.
en dat hij begraven is en dat hij op die derde dag opgewek is, volgens die skrifte. Volgens die skrifte, precies, reg. Hy is veroordeeld tot die dood en min het hulle geweet, hulle vervul die skrif. Vers 5. En dat hy... En min het hulle geweet... Net, daarna aan die 12. En dan 1 Korintiërs 15 vers 51. Kyk, ek deel julle een verborgenheid mee. Ons sal wel nie allemaal ontslaap nie, maar ons sal allemaal verander word. In een oomblik, in een oogwink, by die laaste basuin. Want die basuin sal weer klink en die dode sal onverganklik opgewek word. En ons sal verander word. Want hierdie verganklike moet met die onverganklikheid bekleed word. En hierdie sterflike moet met onsterflikheid beklee word. So wanneer Godse kind gaan rus, kan hy in volle geloof en vertrouwen met een glimlach sy oë toemaak en sterf en weet dat daar een dag kom wanneer die basuin van God sal weer klink, wanneer hy hom sal roep uit sy graf, wanneer hy haar sal roep uit haar graf en sy sal opstaan onverganklik, onsterflik, beklee met onsterflikheid, want net God het onsterflikheid, maar hy beklee ons daarmee. Hy gee vir ons redding, deur Jesus Christus. Vers 54. En wanneer hierdie verganklike met onverganklikheid beklee is, en hierdie sterflike met onsterflikheid beklee is, dan sal vervul word die woord wat geskrywe is. Die dood, die woord wat geskrywe is. Die dood is verslind in die oorwinning. Dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Jy weet hoe ek hierdie woorde lees, want die dood is so finaal. Mense ruk daar soos hulle snik en hulle besef. Hulle sal ver hierdie geliefde nie weer sien nie. Maar Godse woord sê iets anders. Dood, waar is jou angel? Doderyk, waar is jou oorwinning? Hierdie feit, hierdie tekst, gaan bewaarheid word, omdat die Bybel die waarheid praat, en nie die gissings van mense is nie. En toe het ek hierdie fotokie gekry, wat iemand geneem het, en jy kan sien hier, daar is van die slim boeke, en dik boeke, wat daar op mekaar gestapel is, en hulle weeg, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 keer, die gewig van die Bybelkie, wat daar aan die rechterkant is, maar in Godse oe, weeg die Bybel baie swaarder. Die skrif stel nie net een filosofiese ideologie aan die mens voor nie, so soveel boeke doen, die mense idee. Maar daar is spesifieke doelstellings en uitkomste waarvan die Bybel praat. Te wete, Christus se eerste koms. Dit is een doelwit. Dit is waarvoor ons leef. Dit in die geskiedenis wys het ons op sy sondelose lewe. En hoe Paulus besef het, dat hy deur genade gered is. Martin Luther daar staan op van die trappies, waar hy trappie vir trappie op sy knieën opklim en besef, werke help niks, dis Godse genade. Waar, en sy sondelose lewe, waardeur hy sy vaderse liefde hier op aarde kom ten toon stel het, na sy volslae oorwinning oor die graf, laat hy dit as bewys. Hoe agter? Leeg. Daai graf is leeg. Maar hy vul sy volgeling met die Heilige Gees. Die vroeë kerk en ons vandag leef in afwachting op die wederkoms. Daar's iets om voor te lewe, daar's feite van die verlede, daar's iets in die toekoms. En het kom uit die fondament van Christus se sondelose lewe. En ons verlang na daai dag wanneer hy weer kom. Sy oorwinning in die hemel. Ons sal dit vier vir 1000 jaar lank. Sy volmaakte lewe en versoening
vervang die nutteloze werken wat ons hier als mensen probeer doen voor ons redding. Redding dier werken is so nutteloos, soos om een bobbejaan te probeer leer, om te denken soos een mens. Dit kan nie gebeur nie. Die evolutietheorie sê dit is moontlik. Maar hy kan net een geprogrammeerde ding wat hy geleer is met kos as een betaalmiddel as het waar, kan hy leer. As een, ja, so kan jy een voeltjie leer, kan jy enige dierkie leer, om een hond bijvoorbeeld, om vir jou die koerant te bring, want jy geef vir hom iets lekker daarna, en dan doen hy dit vir die lekker. Maar ons kan hier in ons verstand, kan ons kies, of ons God wil dien, of nie wil dien nie. 1 Korintiërs 15 vers 22. Want soos hulle allemaal in Adam sterwe, so sal hulle ook allemaal in Christus levend gemaakt word. Hierdie inzicht van Paulus hier is verbasend. Die woord is uniek. Dit sê hier, soos ons in Adam in sonde gesterwe het, so sal ons ook allemaal in Christus in gerechtigheid, met sy gerechtigheid, opgewek word, levend gemaakt word. Nou wat van die kracht van die woord? Soos ek gesê, dit is vir my die verskil tussen die beste boek wat ons op die aarde kan kry en Godse woord. Nou, hier in 621 voor Christus is daar mense wat met kannetjies verf en bakstene en pleister en verfkwaste kom om die tempel te herstel. En hulle dra goed uit die tempel uit en hulle maak skoon daar in die tyd van Josia. En toe sien iemand iets. Lees vir ons daar 2 Konings 22 en slaan dit vir ons na in die Bybel vanaf vers 3. Dit is vir my so interessant hier. Die name wat genoem is, is Hilkia en die skrywer Safan en hierdie mense sien. Josia is 'n jong koning en hy sien dat die tempel van die Here lê in ruïnes. En hy maak weer die deure oop en hy sê, maak skoon. Lees van vers 3. En in die 18de jaar van koning Josia het die koning Safan, die skrywer, die seun van Asalia, die seun van Mesulam, in die huis van die Here gestuur en gesê, gaan op na Hilkia, die hoëpriester, en laat hy die geld optel wat in die huis van die Here gebring is, wat die drumpelwagters versamel het uit die volk, en laat hulle dit oorhandig aan die uitvoerders van die werk wat aangestel is oor die huis van die Here. So moes hulle, ons gaan nie verder lees, in die huis van die Here herstel, en soos wat die mense kerk toe kom, gooi hulle daar die geld in en sê, bring daar die geld, kom herstel. En hulle vind die Tora, hulle vind die eerste 5 boeke van Moses daar. En dit word vir die koning geneem en hulle lees dit vir hom voor. En toe hy dit hoor, 'n ander koning het die mes gevat, die skrywers mes, en hy daai stuk vir stuk, soos hulle gelees het, dit stikkend gesny en in die pan van vuur gegooi, wat daar vir hom warm gemaak het, en het hy die hele rol verbrand. Wat sê dit het hy gedoen hier? 2 Konings 22 vers 11. En toe die koning die woorde van die wetboek hoor, het hy sy klere geskeur. In ons fotokie kan hy sien hoe so rol lyk, en so het hulle die rol die een kant afgerol, die ander kant weer opgerol en gelees. En hy het sy klere geskeur. Hy het besef dat hy in gesondig het en dat God sy oordeel uitgespreek word. Dit was die sondes van die koning Manasseh, ne? Ja. En hy die hele volk laat by mekaar kom. En hy het besef
dat hier is fout en hy het begin met een landswye hervorming. Hy het allemaal ingesluit. Gedurende die 1000 jaar tussen die twee opstandings sal ons kan luister na duisende verhalen van mensen wat vertel hoe Godse woord levend was en hulle gered het. Die man sal daar wees wat sy Nieuwe Testamentie gehad het. Ek weet nie of dit in Angola was nie, maar hy daai boekie hier gehad. En koel van een van die terroriste is gemik op sy bors en dat hy daar die olyf hout buiten blaikie, soos daai Nieuwe Testamente gedruk was, dalk het die een van hulle by die huis getref. En dat het bietjie skade gedoen aan die Bybel, maar daai koel het nie deur sy longe en sy hart gegaan nie. Dit het hom beskerm en hy sal ons vertel en ons sal dit kan hoor. Lees vir ons die laaste tekst, Deuteronomium 11 vers 19. En leer dit aan julle kinders, deur daaroor te spreek as jy in jou huis sit en as jy op pad is en as jy gaan lê en as jy opstaan. Ek wil elk een van ons kykers uitdaag dat hierdie woord nie so uniek vir u sal wees dat u dit nooit oopmaak nie, dat dit op die rak bly, dat dit in 'n museumstuk bly, maar dat u dit sal oopmaak en dat hy nie net daaruit sal studeer nie, maar dat dit deel van die lewe sal word. Vra dat die Heilige Gees dit vir u sal interpreteer en sal duidelik maak. Moenie gaan vra na boeke en predikante en mense nie, maar dat die Bybel self daardie antwoord vir u gee. Moenie u eie mening daarin soek nie, maar laat God se woord met u hart praat. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, soos ons boek na boek deurlees uit u woord, mag hierdie unieke liefdesbrief met my hart praat. En Here, gee vir ons die keuse van lewe om u te volg in gehoorsaamheid. Amen.